5, 4, 3. Seun Woester, net soos ons praat, blaas die fluitjie agter die eerste wedstryd van die dag en dit is die natuurlik die interprovinsiale onder 17 toernooi. Gister het julle wakker geword in Windhoek. Vanoggend word julle wakker in die Kaap in Worcester. Dit was nou is lekker om hier te wees, maar jy moes vinnig aanskakel. Die manne gefokus en reg. Yes, baie dankie en goeiemôre aan almal. Ja, kyk, soos om Arie reeds gesê het, gisteroggend wakker geraak, so rondom 3 uur, 4 uur se kant, toe vat ons die pad lughawe toe, twee connecting flights gehad, Johannesburg toe, toe Kaap toe, toe kom ons deur en toe sê ons vir die ouetjies maar, boys, ons moet nou vinnig so gou as moontlik aanpas, want ek bedoel, dis 'n toernooi waar ons wil graag goed in doen en ons het vir die afgelope 2 jaar wat ons net elke jaar verbeter en verbeter tot krag toe. So ek sien uit vir vandag en vir die res van die toernooi wat voor lê. Ja. Jy het vroeër vir my gesê die manne het dan gisteraand het hulle voete gevind, die spelers moet hulle voete vind. Hulle was bietjie honger, hulle het eintlik gesoek vir 'n McDonald's, maar vanoggend 'n groot ontbyt geëet. Ja, nee, kyk, dit was gisteraand was maar 'n situasie gewees waar hulle nog bietjie honger was. Hulle het na my toe gekom, hulle wou 'n bietjie take out, soos moes ons 'n bietjie vaskeer en sê, okay boys, kom ons kyk na die gesondheidsdeel van dit toe. En vanmôre toe sê hulle, okay nee coach, ons het nou vanmôre vir gisteraand geëet. So hulle het 'n stewige ontbyt gehad, goeie nagrus gehad en die boys was rustig geweest. Hulle was op hulle plek geweest. Nou goeie spanbestuurder sal nou reël na vandag se laaste wees dit miskien daar by McDonald's miskien maar tog stop. Kyk, ja sien, dit sal mos nou die cherry op die koek wees om die dag so goed af te sluit vir die boys en 'n bietjie van 'n treat McDonald's toe te vat met 'n McFlurry. So nee, vir die energie. Dit sal great wees. Kyk, op die einde van die dag, hoe sê die groter mense, dis spanbou. So hulle gaan 'n goeie spanbou sessie hê na die tyd. Goeie spangees, maar dis net vir die dag. Coach, as coach so hoor van McDonald's en goed, dan raak mense nie weer agtig. Mense wil eintlik nou op die regte kosse hê. Maar hulle moet dan so klein bietjie energie ook kry en die ervaring is seker ook maar deel daarvan, hè. Ja, môre môre Arie, môre aan al die luisteraars daar buite kan en so aan. Ja, kyk, soos ek sê, kom ons kyk hoe die dag verloop. Kom ons kyk hoe die dag verloop en dan kan ons hulle daai reward gee. Iewers moet jy mos maar die pinkie bietjie gee om te kyk wat maak hulle so. Ons kan hulle reward, sê om te sê ons kan nie, maar kom ons kyk hoe verloop die dag. Ons sien uit daarvoor, ja. Absoluut. Nou, julle moet fokus en dis nou die eerste wedstryd wat op pad is. Sommer net so vinnig net 'n sinnetjie daarop. Genoeg tyd gewees. Is 'n kort tydjie om almal bymekaar te kry. Mens met die manne moet mekaar leer ken takties en bietjie 'n strategie ook. Daar het dan genoeg tyd gewees. Die manne is reg vir die eerste wedstryd. Ja, kyk, dit is maar die challenge gewees. Ons het drie sessies gehad. Alles het ons as coaches, ons coaching staff het ons prep gedoen. Hoe sal ons nou reg kry vir dit? So it's all about mental prep. So ons het lekker in hulle koppe geklim en lekker daaraan gewerk. Eerste dag was bietjie ruk geweest om die boys daar te kry, maar ek dink daarvan af toe die boys mekaar begin vind goed en